Goeiemôre en hartlik welkom by Essagemeente se aanlyn diens vandag. Wat 'n voorreg is dit nie dat ek en jy op hierdie manier, waar jy ook al in die wêreld is, saam met al jou geliefdes rondom God se woord bymekaar kan kom. Terwyl ek en jy net so sit, kom ons sluit die oë en kom ons begin vandag met gebed. God is liefde, juig ons harte en bedink wat sy liefde doen. Dat hy sy seun vir ons gestuur het om ons sondes te versoen. Hy wat eerste lief gehaat het, het in liefde ons vergeef en nou kan ons, ek en jy, uit God gebore uit die bron van liefde leef. Februarie is vir baie mense die maand van liefde, 'n maand waarin hulle vir mekaar geskenkies koop, waarin hulle lawaard sweeties koop en met mekaar deel om spesiale boodskappies oor te dra net om te sê jy is belangrik en ek gee om. 2024 se Februarie is vir Christene regoor die wêreld ook baie belangrik. In hierdie maand en hierdie week wat verby is, het ek en jy die eeu oue gebruik van Lijdenstyd begin. 'n ja, 40 dae wat oploop na Paasfees. 40 dae vir Christene om te dink en te reflekteer oor die pad wat Jesus Christus vir jou en vir my gestap het na die kruis toe. 40 dae om te dink oor die liefde van God. Lydenstyd het op 14 Februarie hierdie week met as Woensdag begin. Maar dit was ook natuurlik Valentynsdag, die dag waarop ons ons liefde aan mekaar bevestig, vir mekaar geskenkies gee, mekaar bederf en spesiaal laat voel. Krities belangrik dat jy en ek deel is van mekaar se lewens. Ja, Valentynsdag waarop ons opnuut herinner word aan die rol van liefde in jou en my lewe. En 'n alkeen wat op hierdie aarde rondbeweeg se lewens. Wat hierdie jaar besonder gemaak het is dat as Woensdag en Valentynsdag op dieselfde dag geval het. 'n Dag van vreugde, liefde en viering, saam met 'n dag van opoffering, verlatenheid, waarin ons herinner word aan ons sterflikheid en ons algehele afhanklikheid van God. En met die eerste oogopslag lyk dit en klink dit paradoksaal, die kruis en die dood in saam met die liefde en die lewe. Maar hoe meer ek daaroor dink, hoe meer besef ek is dit nie presies hoe die lewe vir jou en my is nie. Baie kere is ons in verhoudings vir die goed en die sleg soos wat ons met die huweliksbelofte aflê, 'n traan met 'n glimlag. Is dit nie dan die hart van God se verhouding met die mens nie? Saking jy die Bybel lees, kom dit baie duidelik na vore. God beskou gesonde verhoudings as uiters en krities belangrik. So vra 'n wetgeleerde natuurlik vir Jesus in Matteus 22:36. Leer meester, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus het geantwoord: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die vernaamste gebod. Die tweede is soortgelyk: Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En op hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete af. Ons God is 'n verhoudingswese. Hy bestaan in drie persone: God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. In die Bybelse leer verander nie. Liefde is die hart van God en sy opdrag. En dit is belangrik vir ons om verbind te wees tot God, tot onsself en tot die mense rondom ons. Die groot vraag vir jou en my vandag is Hoe lyk die liefde in jou en my lewe? Waarop bou ons ons liefde? Waarop bou ons ons lewens? Waarop bou ons ons geloof en ons godsdiens? Bou ons dit op ons geloof in Jesus Christus se verzoening en verlossing wat hy in liefde bewerk het? Daardie sekerheid en vertroue wat jou en my vul dat ons in Jesus Christus onverdiend in genade aangeneem is deur God. Dat ons vrygespreek en vergeefs deur Jesus se kruisdood. Dat ek en jy geborge is in God die Vader se beskerming en se sorg. En dat ek en jy gelei word en getroos word deur die Heilige Gees wat in en deur ons werk. Jou bou ek en jy ons lewens op die dankbaarheid vir daardie ewige erfenis wat ons so onverdiend ontvang het. En dat ek en jy dankbaar as disippels van sy koninkryk kan leef en kan werk. Of bou ek en jy ons lewens en ons liefde en amper ons godsdiens op ons eie prestasie en ons eie kragte? Bou ons dit op 'n sekerheid en vertroue in myself, in my eie menswees, my eie kragte, my eie talente, gawes en vaardighede wat net tussen jou en my deur God aan ons geskenk is? Bou ons dit op ons eie prestasies, die aansien en die status en die mag wat ons deur harde werk gekry het. Bou ons dit deur ons eie geldelike posisie in ons bankrekening. Bou ons dit selfs deur ons eie gehoorsaamheid aan God, die dankoffers wat ons bydra en hoe goed ons daaroor voel en bou ons dit dalk op die getrouheid en die kennis wat ek en jy van God se woord het. In Romeine 9:30 tot hoofstuk 10:4 gee vir jou en my 'n aanduiding hieroor. Wat is nou ons gevolgtrekking? Dit. Heidane het nie God se vryspraak gesoek nie, maar dit wel gekry. Die vryspraak deur die geloof. Israel daarenteen het 'n wet gesoek waardeur hulle die God se vryspraak sou kon kry, maar by so 'n wet het hulle nie uitgekom nie. Waarom kon hulle nie die vryspraak kry nie? omdat hulle nie op die geloof wou bou nie, maar op hulle eie prestasies. Hulle het oor die struikelblok gestruikel waarvan daar geskrywe staan: "Kyk, ek sit in sielne klip neer waaroor 'n mens struikel, 'n rots waarteen jy jou stamp, maar wie in Hom glo, sal nie teleurgestel word nie." Broers, my harte wens en my gebed tot God vir my volk is dat hulle gered word. Want ek kan van hulle getuig dat hulle vol ywer vir God is, maar sonder die regte insig. Hulle het hulle nie gesteer aan die manier waarop God mense vryspreek nie. Hulle wil niks van God se manier van vryspraak weet nie. Hulle probeer dit op hulle eie manier kry. Christus is tog die einde van die wet, sodat elkeen wat glo, vrygespreek kan word. Romeine 9:10 Vertel vir jou en my van Israel se menslike fout en misverstand wat hulle gemaak het. 'n Menslike fout en misverstand wat baie mense kon en steeds kan laat verlore gaan. Israel se godsdiensdege hoeksteen en fondasie was verkeerd. Hulle bou dit op hulle eie prestasie, hulle eie vermoë om God se wette gehoorsaam en hulle bou dit nie op hulle geloof in Jesus Christus nie. Hulle verwerp Christus as die hoeksteen, as die fondasie van hulle die diens aan God. En die rede hiervoor is eenvoudig. Hulle het 'n heersende leeu Messias verwag en nie 'n dienende lank Messias nie. Israel wil God se guns wen deur wetsonderhouding. Deur 'n vrome lewe te leef en deur goeie dade te doen en dit te doen in 'n lewe wat die wet van hulle vra. Iets wat ek en jy mee kan assosieer en wat ons moontlik ook nas streef. Maar die verskil is Israel het nie verstaan dat Christus se liefde, se genade en verlossing onverdiendegens alleen was nie. Hulle wou dit koop en betaal met offers. Israel het nie verstaan dat God se vryspraak in Christus was nie. Hulle wil dit verdien deur wetsonderhouding en goeie werke. Ja, Israel het nie verstaan wat Christus se dissipleskap vra nie wat God van hulle vra is navolgers nie hulle kan nie verstaan dat mense uit dankbaarheid iemand sal navolg nie en dit net sal doen tot eie voordeel vir eie gewin nie en so word Christus se struikelblok vir Israel want hulle sien hom as die oppositie waarteenoor hulle moet stry en so word Israel self 'n struikelblok vir hulle verhouding met God Die vraag is hoekom doen hulle dit? En ek dink die eenvoudige antwoord is hulle is bang. Hulle is bang hulle mis uit op God se erfenis, op die beloftes wat God aan Abraham en aan al die geslagte gemaak het. Hulle is bang hulle stel die vorige geslagte te leer deur verandering te weeg te bring. Gên hulle is bang. Hulle is bang hulle plek en hulle posisie in die samelewing, hulle status en mag word daardeur beïnvloed. En sien vriende, God se liefde is 'n paradoks. Dis anders as wat die menslike instink wat in ons leef sou reageer. Dis anderste as wat ons as mense sou verwag. Dit word so mooi geïllustreer deur die lied van Janie Pelser wat oor Lede Lukas Marie gesing was met die naam die weduwee se kruik. Ons almal is maar bang dat die liefde dalk sal opraak. Dis probeer ons dit tot sterwens toe bewaak. En dan bäre jy dit veilig in jou hart se diepste kluis en hou jou naaste op 'n afstand met jou vuis. Maar die is die goeder wat jy weggee wat jou ryk maak? En is daarmee wat jy mense om jou aanraak? En wat beteken liefde as jy dit nie gaan gebruik nie? Soos 'n blomsegeur is niemand daaraan ryk nie. Ek vermoed die hardwerk soos die wedewese kruik wat vol bly. So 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 sou sy dit gebruik. Ek vermoed die hardwerk soos die wedewese kruik en die liefde is die olie in sy buik. Dit is eintlik so eenvoudig, maar ons almal murmureer want die liefde het 'n les wat baie min van ons kan leer. Jy kan nie liefde optel of soos in boekhou balanseer nie, want liefdeswinst se som bly omgekeerd. Die kruis en die dood, die liefde en die lewe is beide deel van die hart van God se liefde, van God se plan en van God se redding vir jou en vir my. Ja Jesus Christus is die hart, is die kern van God se liefde. Jesus Christus is die fondament en die hoeksteen van jou en my godsdiens en geloof. Ja Jesus Christus is die band tussen jou en my en God en elkeen van ons medemens wat rondom ons leef. God se liefde as Vader, Seun en Heilige Gees is die band wat jou en my en God en elkeen van ons naaste aan mekaar vasbind en nader aan mekaar trek. Tog is dit op hierdie punt wat ek en jy baie maal soos Israel raak, waar ons faal, waar ons vergeet, waar ons geleenthede verkoos om gehoorsaam te wees aan God en om te dien soos dankbare disippels van Christus, hulle Here sou dien en moet. Dien. Maar is in hierdie tye wanneer ek en jy moet onthou, wanneer dit krities is en belangrik is vir ons om te onthou, as ons ons lewe en ons verhoudings op Christus bou en onsself in Hom vasanker, sal ons nie teleergesteld wees nie, want Hy bly getrou. God se genadige, liefdevolle behandeling van ons is die basis, is die fondasie vir ons behandeling van ander. Obedience is our responsibility. The outcome is God's. Mag jy in hierdie maand van liefde en hierdie lydenstyd in die as van die spore van Christus en die kruis, maar ook in die liefde wat hy vir ons gebring en kom wys het, verbind wees met God, met jouself en met ander rondom jou. Kom ons bid saam. Deur u Gees, Here, die, die wondergawe laat u wederliefde spruit en die liefde wat volmaak is dryf vrees en selfsug uit as u vader in u liefde dan my as sondaar maak tot kind mag u seën al meer gestalte in my doen en my later ook vind amen dankie dat jy vandag ingeskakel het by Essagemeente se aanlyn diens Ek wil jou aanmoedig as jy meer wil weet van ons gemeente, kom woon een van ons eredienste by, kom skakel in en kom kuier saam. Indien jy 'n finansiële bydrae tot ons gemeente wou maak, is hier verskillende maniere hoe jy dit kan doen op die skyfies wat net hierna sal volg. Ek wil jou aanmoedig in hierdie weke wat kom, gaan deel hierdie goeie nuus, gaan deel die liefde van Christus in die oplop tot Paasfees en die volgende tyd wat kom en herinner mense, God is lief vir jou. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Amen. 'n Geseënde Sondag vir elkeen van julle. Tot volgende keer. Totsiens.